Die kunstenaar Jan-Hendrik Fourie kuier vanmôre saam met ons al die pad uit Kaap uit en hy het ons gesels met sy oor sy nuwe liedjie Red My wat nou onlangs vrygestel is. Ek dink dit was die 11de vrygestel is. Hallo Jan-Hendrik. Môre, hoe gaan dit? Nee, ryk maar nederig. Dis lekker om jou het gesels. Kom agter, jy was nou al hier. Kyk, ek was nou nog hier nie, maar kom agter jy was al hier. Ja, ek was al 1 of 2 keer was ek daar so om te kom kuier om net seker te maak jy groot ontbyt span doen hulle werk. Ah, jy sien mense altyd maar 'n polisman nodig op al die plekke. Jan-Hendrik, red my. Op wanneer het dit nou gebeur? Die 11de is dit release, né? Nee? Dis die 11de vrygestel, maar hy is eintlik vir vandag bedoel. Ah. Jy sien nou wat die strategie daar agter. Ek sien ja. Dis die strategie, dis baie slim. Maar jy het gehoor Jan-Hendrik, noem jy op die naam nie. Ek dink hy weet nie met wie hy praat nie. Jan-Hendrik het geen idee nie, maar weet jy, die res van Suid-Afrika ook nie, maar dis okay. Ja. So Jan-Hendrik, met wie praat jy as jy nie met Jorney praat nie? Met Elsa. Jy is doodreg. Elsa Breitenbach. So, dis Peer Breitenbach. So nou kan jy net sê Peer. Nee, ja, nou Peer. Hallo Peer. Hallo Peer. Dis lekker om jou te ontmoet. Nee, welkom. So ek wil by Jan-Hendrik nou hoor. Want hierdie Peer het my gefascineer. Het jy 2 jaar niks gedoen nie? Musiek gewys. Ja, ek het 2 jaar so 'n bietjie rustig gevat. Die laaste een wat ons gedoen het was 'n groot projek. Ons het 'n liedjie vrygestel ten bate van die Rooikruis Kinderhospitaal en ons het 'n paar lekker kunstenaars bymekaar gekry soos Fatman, Dion Meyering, Jerry Liberty, Almarie de Pree, uit Mrs. Kroon, Mark Huys en ons het toe 'n verskriklike groot liedjie bymekaar gesit. Al die opbrengste geskenk aan die Rooikruis Kinderhospitaal en toe het die inperking gebeur en toe besluit ek dis net weer tyd dat ek ietsie weer daar buitekant sit. En toe dink ek daar's geen beter tyd om 'n sad love song te plaas op Facebook op as op Valentynsdag nie. So nou net weer vinnig vir mense wat jy nou nie ken nie. Sê net so vinnig weer vir ons waar jy vandaan kom en wat jy doen nou. Ek is van Kaapstad af en ek is tans die bemarkingsbestuurder van Radio Tygerberg. So dit hou my besig tussen 8 en 5. Maar as jy nou as jy Kaapstad is wyd. Was jy by daai mooi skool? Kyk, wat 'n skool was jy? Ek sê altyd, jy weet, as ek dit hang af met wie ek praat, jy weet, as ek met ander mense praat, dan sê ek gewoonlik ek kom uit Bellville uit. As ek met ryk mense praat, dan sê ek gewoonlik ek kom uit Parow uit. So 'n mens noem dit Bellville, maar dis tegnies gesproke Parow. In skool? Skool, ek was in Tygerberg hoër. Ek was in Goodwood Park laar en ek het oral om die land omtrent gestudeer. So ja. So nou, kyk, man het 'n mooi stem net van praat. Het 'n baie mooi stem. Ek hou van hierdie lied. Ons gaan net gaan peer meer uitvind van die video. Ja. Maar jy sing regtig mooi, dis 'n kompliment. Ag, duisende dankies, Jorney. As jy nou weer in die Kaap is, dan sing ons sommer 'n bietjie saam. Ek dink so, ek's daar in 2031 weer. Nee, regtig nie. Ek gaan miskien meer tyd hê vir vakansie in die nabye toekoms. Hoorie, Jan-Hendrik, nou die skryfproses. Ek was net ook gesels oor Rocky Rothman. Ag, Loukie Rothman. Ek wou nou net Rothman. Loukie Rothman. Maar weet hierdie liedjie is dit vir iemand wat 'n geheime boodskap het kry op Valentynsdag? Aan weet jy gedink jy het skryf en dis mooi lirieke. Yes. Ag, baie dankie. Ja, ek dink elke liedjie het maar 'n storie daar agter. En hierdie is 'n liefdesverhaal van so 'n paar jaar gelede, waar ek ook verlief was op iemand en die persoon het nou nie dieselfde gevoel nie. Ek bedoel, ek verstaan dit glad nie, maar op die einde van die dag het ek besluit ek moet die liedjie bymekaar sit. Ek het toe laas jaar omtrent Junie maand het ek so 'n bietjie met Loukie Rothman gesels gesê, hoor hierso, ek het hierdie lekker idee, kom ons sit die liedjie bymekaar en ek het al vir die soppy love song by hom aangebring en Loukie Rothman is net ongelooflik talentvol as dit kom met die produksieproses en hy het die liedjie in 'n absolute lekker upbeat hip song het hy eintlik gemaak. So ek is baie dankbaar vir sy insette in die proses en dan as jy nou mooi gaan luister dan sal jy ook hoor in die koor dat ek en hy saam sing. So daar is nie 'n massa koor wat saam met ons met die liedjie sing en dit is net ek en hy wat in die studio staan en hy sê net vir my: "Jan-Hendrik, ek dink hierdie gaan werk." Of jy weet dan so 20 minute later dan kry hy net so smirk op sy gesig en dan weet jy net hier kom nou iets beskryklik interessant. So ja, dit was die proses omtrent. In die liedjie praat jy van jy onthou die vuur by Piketberg daai een aand. Weet jy iets gebraai of? Wag. Dit was so
storie van ons wat by die vuur sit by Buketberg en die heel aand deur gepraat. Ek dink vanaand aan daai aan Buketberg en daai brandende vuur. Ek het gesê wat ek wou sê, ek het gemaak net wat ek kon. Ek het geveg tot die son opkom. So dit is presies daai geveg wat 'n mens het om om deur te dring na iemand toe. As jy nou regtig verlief is op iemand, dan probeer jy jou bes om deur te veg en partykeer werk dit nou net nie uit nie. So hierdie lied het ek nooit besef van die begin af nie, maar dit is spesifiek vir enkel lopendes geskryf en ek dink op Valentynsdag is almal so gelukkig en almal jy weet post onder die hele Facebook vol met boodskappe van wat hulle met hulle geliefdes doen en ek het gedink daar's 'n paar enkel lopendes wat by die huis sit en probeer vir Facebook en Instagram as 'n bietjie miskyk. So toe dog ek, kom ek stel 'n liedjie juis op Valentynsdag, die mees romantiese dag van die jaar vry vir die enkel lopendes en dus my poging tot 'n redding vir die enkel lopendes. Jan-Hendrik, wat 'n ander bekende persoon kom van Buketberg af? Jong, ander bekende persoon. Baie bekende rugby speler. Ah. O, jy's as jy net eers begin 'n rugby vra, Jornay. Derek Ougaard. Derek Ougaard. Ja, enkel lopend, die liedjie vir hom. Selfverdediging. Derek Ougaard. Ja, ek kom van Buketberg. En ek wil net sê, sy maak ek elke oggend en sy is dierbaar. En as ons 'n bietjie nou na grappies maak oor Derek, ons hou regtig baie vir hom. Met liefde. Van die, ken hulle liefde. Allemaal, ons hou van Hennen. So liefde. Ons maak net grappies tongenietjies, maar regtig. Ja, het is mense wat ek ken, so hulle kan maar met my ook spot. Hoorie so, ek het nou na die video van jou gekyk. En daar is die prachtigste Ford Zephyr daarin. Yes, absoluut. Dit is die toevalligste story, nou. Wat gebeur het, is ek het vir lang vir 'n kar gesoek en ek het vir 'n spesifieke tipe kar, jy weet, iets wat tydloos is, jy weet, 'n mens kan nou 'n splinternuwe Mustang of 'n mens kan nou, jy weet, 'n baie mooi Bugatti of wat ook al kan 'n mens seker inkry, maar ek het vir 'n spesifieke oudtydse kar gesoek, iets wat nou nog nie wat regtig tydloos is en ek het vir maande lank gesoek vir daai spesifieke kar. Want dit is maar relatief duur om die karre in te kry. En toe eendag, toe kuier ek met my ouers en ons kom by hulle woonbuurt ingery en ek sien hierdie ongelooflike mooi Zephyr wat daar staan. En ek sê, "Jesus, maar dit is nou 'n tipe kar wat ek op my musiekvideo wil hê." My pa sê vir my, "Hoorie, so kom ons gaan klop by hulle aan." Ek sê, "Ken julle die mense?" Hy sê al, "Ah, het al met hulle gepraat." So kom ons gaan klop net by hulle en ons het letterlik by hulle gaan aanklop en sê, "Hoorie, so, hoe gaan dit daar? Jan-Hendrik aangenaam. Hoorie, so kan ons jou kar hier vir 'n musiekvideo." Daai is lekker, maar dis van Parra is dit so. Maar ja. Jy sê vir jouself, hoorie, ons is Zef, maar die bure is Zephyr. Die bure is Zephyr, ja. En dan koop jy jou Zephyr kap. Hoorie, Jan-Hendrik. Kom ons nou sien, daai Zephyr het mags ook op. Jy weet, so mens moet so 'n bietjie van my Parra-gheid moet die mense in die musiekvideo inbring. Jou wortels moet wys. Ja, maar hy het die klassieste mens uit die Parra uitgedraai ooit as jy vir Jan-Hendrik ken, ja, ons ken. Nee, ek kan nie dink dis van Parra af nie. Nee, niks. Nee, dis ongelooflik. Hoorie, en die mense in Boksburg is nou so bly, dis 'n bietjie oor Parra sport. Ja, nee, die Brakpan kry asemhaal kans. Ja. Ja. Ja, ek kan goeie skoonma mout gooi. As ek die dag wil. Ooh, ja, dis moeilik. Nou word iemand afgedank op hierdie show, mense weet nooit. Mense weet nooit voor Vrydag. Ja, net hulle die video geskiet. Ons praat gelyk. Peer oor na jou. Dankie, Jornay. Edwin. Dankie. Oor na Atelier Johannesburg. Jy het daai video geskiet, as ek nie mis nie, dit twist loof, nê? Dis korrek, ja. Ons, dit was die eerste poging was 'n vlog, so jy sal sien baie in die musiekvideo, daar is baie reën op die voertuig en daar's op 'n stadium, so staan ek ook in die reën, wat gebeur het, ons het die eerste keer gaan skiet, kar ingekry, alles werk perfek en dit begin net stormreën en ons sê net, hoorie so, ons wag nog net so rukkie, want ons wil 'n paar drone shots wil ons inkry en yes, dit was chaoties en toe 3 weke daarna, toe kyk ons na ons tye en die weer en allerhande dinge en ons kom op 'n datum af wat daar nou baie goeie weer is en jy sal my nie glo nie toe ons daar aankom, toe reën dit weer. Maar toe sê ons net ons gaan deurdruk en ek is eintlik so bly oor die reën want dit skep ook 'n ander effek. 'N melankoliese gevoel. Ja, absoluut, absoluut, maar wat ook vir my lekker, wat ook 'n
interessante storie is, is as jy nou mooi kyk daar in die berge, dit is nogals baie hoë berge. En die eerste keer toe ons die site inspection gedoen het, toe ons nou gekyk het, jy weet, waar presies ons wil skiet, het Jacques van Heerden van The Full Frame Fox met sy drone oorgevlieg. En ek het so 'n video op Facebook geplaas waar die drone vlieg en hy fokus so half op 'n sekere berg en ewesklik sien jy die drone tussen bosse en daar verdwyn die drone. En ons probeer daar op klim, maar ons kan net nie. En hy en sy neef het letterlik gaan abseil teen die berg op om hierdie drone te vang. En daai drone is die drone wat ook deel was van die Red My Skiet. So, daar was 'n trend drama om hierdie musiekvideo daar uit te sit. Jo, wil jy vertel my 'n bietjie van Beaan Boewe Kruse? Nee, ek weet nie, wat noem jy so ou? Hoor jy, dis 'n dromspeler, Behan Boewe Kruse. Hy is my dromspeler, yes, en hy is wel van Pakketberg af, so hy is baie lief vir hierdie liedjie. Ek is ook deel van 'n band met die naam Jim Harrison Project, die band gaan ook baie, baie lekker aan. Behan is die drommer, hy is 'n fantastiese ou, fantastiese hart, rarig waar 'n goeie ou mee te werk, en dan werk ek ook met Kruik Anderlei Potgieter, wat ook 'n bekende en bekwame basgitaarspeler hier so in Kaapstad is, die beste ouens met wie mens kan werk. Ek is net bevoorreg dat hulle met my wil werk. Hoor jy, Jan-Hendrik, van my en Peer se kant af, was 'n voorreg om jou te praat. Ons weet jy ry ook 'n bakkie, so trots op my en Peer. En ons gaan hierdie video speel aan die einde van hierdie show, en dan stuur groete daar vir al ons base by Tygerberg. Ja, baie baie dankie. Ek sal so maak. Ek sal sê julle doen julle werk. Nou kan ek sommer op Skype sien as julle werk doen, hoor. Ja, ek ken nou jy ons dop. Geniet jou dag. Dankie aan die dag. Dis hy. Dankie julle, hoor. Bye bye. Wie, maar kyk, uit jy gesê, is nie ook iemand se lewe nie. Ek wil daar vir eigen 'n paar WhatsApps kry nou. Ja. Ja, ongelooflik. So jy kan uitsien na Red My, die musiekvideo.